Ernusta Maralack is 'n joernalis en die tydskrif KUIER se artikelredakteur. Sy bied nou ook op seer se spoor aan wat gisteraand hier op KLOP begin speel het. Ernusta besoek met die program van die tonele van die wreedste moorde in die Weskaap. Goeienaand, baie welkom en baie geluk op jou eerste program wat jy gister aangebied het. Baie dankie, Henry. Vertel vir ons kykers, hoe het dit gebeur dat op seer se spoor nou ook hier op KLOP verskyn? Dit is 'n baie lang storie, so ek gaan dit probeer, jy weet, vervat in 'n neutedop. Dat ek actually oor 'n koppie koffie begin met Bradley Joshua van Gambit Films en ek en Karim, KUIER se redakteur, ons wou basies net 'n bietjie van sy intellektuele jy weet, sy slimheid 'n bietjie steel. Ja. En net vir ons te sê hoe werk, waar moet ons dink as ons wil begin dink aan TV en om die brand KUIER as 'n handelsmerk uit te bou. En ek het 'n opmerking gemaak as daar ooit 'n kameras jy weet, TV-kameras moet wees van ons onderhoude. Mense sal nie glo wat daar uitkom nie. En Bradley se kop het uit sy kop laat gaan en die volgende dag bel hy my terug en hy sê, "Met kykNET gepraat, kom ons gesels daaroor om 'n reeks te maak en spesifiek 'n misdaadreeks." Wow. En dis hoe dit begin het. En daar was dit gisteraand hier op dieselfde kanaal waar ons nou praat. Hoe het jou kykers gereageer? Heinrich, ek moet sê, ek het gewerk aan my emosies vandag, want ek was vanoggend verskriklik oorweldig. Want jy weet, toe ek sosiale media aansit en ek sien die kommentaar op Facebook, die mense is veral getref deur veral Kathy Alexander se ma, haar positiwiteit, you know, en hoe sy haar kinders aanmoedig deur vir hulle te sê, moenie vir Brian wat Kathy vermoor het. Jy weet, moet hom nie haat nie, vergewe hom. Laat dit in die Here se hande. En vir die kykers wat nou nie soos ek die show gekyk het gisteraand nie, Brian was of is 'n familielid van Kathy. Ja, en dit is wat Kathy se storie so moeilik gemaak het, want dit is 'n storie uit my tuisdorp uit Bonnievale en dit is 'n storie oor 'n meisie saam met wie ek jy weet 'n kamer gedeel het toe ek nog 'n student was in Blackheath. En dit is 'n storie van en Brian is ook familie van my familie. Dit is te lank om te explain, maar daar is net so 'n klomp familie kruisbande en dit is wat dit so intens gemaak het. Sy is die oggend werk toe. Hy het saam met haar gestap. Kathy het nooit by die werk uitgekom nie. En toe kry die polisie 'n oproep die Sondag, daar lê 'n lijk onder die Parmalatbrug, in die water by die Parmalatbrug, en die lijk was naak. En dis toe dat hulle toe dat Kathy se familie die verskriklike nuus kry dat dit sy is. En vir op seer se spoor het jy saam met haar ma en nog familielede gegaan na die toneel toe. Ja, dit was my eerste keer daar, want toe ek gedek het as 'n gemeenskapsjoernalis, ek was nie so intoe nie. En het was regtig, ek kon haar presence voel. Want Kathy was een van die baie lively personality gehad. En ek dink mense wat gister aangekyk het en jy weet die verwysing wat ek gemaak het na die kruis in die boom, dit was nogal vir my, dat het my nogal getref, dat 'n kruis wat weer ter nagedagtenis aan haar opgerig was daai tyd, na soveel jaar steeds in 'n boom vassit. En jy het ook nuwe waardering of nuwe insig gekry in wie hierdie mens of wat haar so spesiaal gemaak het as 'n mens, het jy gesê. Ja, presies. En kyk, ek was gelukkig genoeg om dit te kon experience van die joy wat sy gebring het in mense se lewens. Maar om dit by Jamale te hoor, om te sien hoe suster se gesigte steeds na soveel jare ophelder en hoe hulle steeds kan lag, jy weet, oor Kathy en die goed wat sy gedoen het, dit het my net opnuut getref. Wie het gesê, ek as 'n plaaskind van Bonnievale, het nooit gedink dat ek 'n joernalis sal word en nou boonop nog 'n TV-aanbieder ook nie? Dis sy, die Ewe wat hier voor jou sit. Ek dink, en waar ek groot geword het, jy weet, ek het nie net groot geword in 'n klein dorp en ek het nog groot geword ook op 'n plaas. En dan is daar altyd limitations tot jou verbeelding. En ek het 'n spesifieke spot gehad agter ons huis en ek het altyd in die lug opgekyk en by odd occasion het daar vliegtuig oorgevlieg. En dan het ek altyd gesê, vat my saam. En vandag toe ek hiernatoe vlieg, toe dink ek, jessie meisie, nou sit jy in die vliegtuig, die vliegtuig wat jy gesê het, vat my saam. En dit was vir my half simbolies, like,
jou drome is nie so ver gesog soos wat jy dink dit is nie. En wragtig, ek het nou nie gedink TV het ek nooit gesien. Ek het nie gedink dit gaan gebeur nie, hoor. Want ek was ontevrede met alles, hoe ek lyk, hoe ek klink en ek is net so excited dat ons in 'n tyd lewe waar enige iets moontlik is en enige gesig aanvaarbaar is. Vinnig van watter stuk het jy die meeste gehou as kind? Wat is dit? Ek weet nie. Okay, maar van nou hier vandag behalwe KLOP. Ek is 'n misdaad, ek hou van die misdaad genre, so ek kyk die crime channel tot by my oor uitkom. Okay. En ek is versot op kosprogramme, hens die fisiek. Wat is vir jou spesiaal daaraan om artikelredakteur te wees vir 'n tydskrif soos KUIER, wat nou die grootste Afrikaanse vroue tydskrif in die land is? Omdat ek vir KUIER eers geskryf het en nou werk ek behind the scenes. Dis vir my verskriklik rewarding dat ek nou joernaliste kan help om, hulle skryfstem te vind, en om op 'n ander manier by te dra en nie net my eie bylyn te sien nie. En dit gee vir my ook, genoegdoening om te sien, ek het 'n hand gehad in die storie wat uitgekom het, al staan my bylyn nie daarbey nie. Wie is die een mens wat jy tot nou toe met jou onderhoud gedoen het, wat jy sal voorhou as, hieroor het ek nog regtig goed gevoel? Ek sal nie sê goed gevoel nie. Ek sal net sê ek is bly dat ek in 'n bevoorregte posisie was om 'n storie te kon vertel. En dit is Reinet Neelse van Caledon. Sy gaan in episode 3 wees. En julle mag geen episode mis nie, maar vir al jare nie. Want Netta, en dit is ook haar lovingly noem, Netta is in haar eie community beskryf as uninterviewable. Hoekom mors jy jou tyd op haar? En niemand verstaan waar sy in haar lewe is, maar sy is so 'n ontsettende beautiful mens. So daai een is ek regtig trots om. Ek is trots op al die stories, maar sy het 'n spesiale plek in my hart. Hoe het julle gekies watter verhale om te vertel? Ek het baie gegaan in my eie geheerboks. Kei noem dit altyd die Ernie memory box. En ek het spesifiek gegaan met stories wat ek geweet het veral ons lesers baie diep getref het, maar waar ek ook een baie persoonlike konneksie altyd kon vul, want dat is die een ding waarvoor ek nog nooit bang was in my loopbaan nie, om my emosies in te laat nie. So al die stories is baie na in my hart. Ekskuus, jy het verwys na Cathy se ma wat so vergewensgesind is teenoor Brian wat haar vermoor het. Het jy enige simpatie met moordenaars? Weet jy wat, ek het in 'n mate. En dit hang ook af, want terwyl ek hierdie reeks gedoen het, het ek besef die samelewing waar ek baie van hierdie moordenaars kom, skep half 'n teelaarde, vir hierdie tipe goed om te gebeur. Maar in dieselfde asem wil ek ook sê, daar is een ding wat ons almal nog oor het, al is die omstandighede wat, en dis keuses. Maar jy kan ook nie ignoreer dat goed soos, dwelmmisbruik, armoede, hopeloosheid, dat dit nie 'n bydraende faktor is nie. Wat is vir jou die een boodskap, die positiewe boodskap wat jy hoop wat sal uitkom uit hierdie reeks op seer se spoor? Absoluut dat daar hoop is. Dat daar hoop is tussen die pyn. Dat selfs in mense se seerste oomblikke, dat delf hulle terug in die goeie memories, en dat hulle juist die goeie memories en hulle geloof, en dat hulle daai twee komponente gebruik om, 'n nuwe normaal te skep. Dinge gaan nooit weer normaal wees nie. Maar vir my is dit die ding wat vir my krag gee, en dis wat my deurgedra het deur hierdie reeks. Hulle vermoë om regtig die mooi te sien tussen al die seer. Jy's ook 'n ma. Yes. Hoe werk 'n mens met hierdie emosies as jy nog moet teruggaan na jou kinders toe? Dis baie moeilik, want ek is by nature, as ek 'n baie emosionele mens, ek is 'n intense mens. So enigiets 'n storie wat ek vertel, ek voel dit intens, en ek gaan met daai intensiteit huis toe. So ek het 'n resep
wat ek nou kan sê, ek doen this, that and the other nie. Maar ek moet sê, ek het 'n baie ondersteunende man en wat geestelik sterk is en hy sal altyd bid en altyd vir my 'n bemoedigende woord gee. Ja. So daai sou ek koop. Baie dankie dat jy vanaand hier kom sit om jou storie met ons te deel en baie sterkte met die res van die reeks. Ek kyk in elk geval elke week van nou af. Sit net so, want net hierna gaan ons 'n bietjie vroliker wees deur te dans en te sien hoe die wiskundeonderwyser op Appington, meneer David Duiker, sy ding in die klas doen.